Gister is 'n voormalige minister, tans voorsitter van 'n parlementêre komitee, in hegtenis geneem op aanklagte van bedrog. Die nasionale vervolgingsgesag het hulle hande vol. Sommige beskuldigdes plaas egter nou die NVG self in die beskuldigde bank, deur te beweer die vervolgingsgesag word polities misbruik. Hoe maak ons seker die NVG is heeltemal teen inmenging gepantser? Ek gesels met Prof Pierre de Vos, grondwetkenner van die Universiteit van Kaapstad. Pierre, baie welkom. Dankie en goeienaand. Pierre, daar is 'n voorstel wat die ronde doen dat die nasionale vervolgingsgesag dalk nie meer in die Departement van Justisie moet gehuisves word nie, maar 'n hoofstuk 9 instelling moet word, bietjie meer soos die openbare beskermer miskien. Wat sou die beweegrede vir so 'n skuif wees? Ja, of hulle nou deel van die chapter 9 instellings word of nie, die beweegrede is dat as jy onafhanklikheid wil hê, gaan dit nie net daaroor dat die persoon wat die vervolgingsgesag, die voorsitter van die vervolgingsgesag is, dat daai persoon onafhanklik moet wees en nie maklik van haar pos of ontslaag geraak kan word nie, maar dat simbolies en prakties die instelling nie deel van die regering van die dag moet wees nie. So alhoewel daar onafhanklikheid vir die vervolgingsgesag is, is hulle prakties gesproke vir administratiewe doeleindes, is hulle nog deel van die Departement van Justisie. En die argument is dat simbolies is dit nie reg nie, en in die verkeerde hande, as die verkeerde mense in die regering is, gaan hulle daai administratiewe magte gebruik om mense die vervolgingsgesag aan bande te lê, deur vir hulle voor te sê hoe hulle geld moet uitgee, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Pierre, daar is al baie jare beskuldigings van politieke inmenging by die nasionale vervolgingsgesag, en ons hoor dit nou uit die geleedere van die Jacob Zuma-kamp onder andere. Is die NVG op die oomblik gepantser genoeg teen politieke inmenging? Nou, ek wil nou nie negatief wees nie, maar ek dink nie dit is moontlik om enige onafhanklike instelling absoluut te pantser teen inmenging nie, want daai instelling het geld nodig van die nasionale vergadering, hulle is hulle hoe onafhanklik, en die aanstelling kan altyd gemanipuleer word, soos ons weet van die Zuma-jare. En natuurlik die mense wat al reeds daar in die vervolgingsgesag is, mag dalk nie almal ewe onafhanklik wees nie, of ewe eerlik wees nie, maar dit is definitief nou baie beter as wat dit was. Daar is duidelik 'n simboliese gebaar van die president dat hy nie gaan inmeng nie, en so ver as ons weet ten minste, is daar nie inmenging in die sake wat hulle aanneem en wat hulle nie aanneem nie. Dis nie die probleem nie. Die groter probleem met die onafhanklikheid is, om die waarheid te sê, die valke en die polisie in die algemeen wat die sake moet ondersoek, gewoonlik voor die vervolgingsgesag vervolg. Pierre, dit is interessant dat jy sê, dit is waarskynlik naïef om te dink, mens kan so 'n instelling heeltemal panseer teen inmenging, want die president maak natuurlik ook in die finale instansie die aanstelling van die nasionale direkteur van openbare vervolgings, wat nou advokaat Shamila Batoy is. Is die toedeling van geld aan die NVG ook iets wat misbruik kan word, as die president dalk nie gesien wil word dat hy inmeng nie, maar die Departement van Justisie se begroting word nou vandag met 194 miljoen rand gesny. Mens kan jou nie indink dat die NVG genoeg geld gaan kry om die honderde vakatures daar te vul nie. Praat met ons 'n bietjie oor die impak van geldtekorte op onafhanklike funksionering. Ja, so die geldtekort, daar's twee sake ter sprake. Die eerste een is dat enige onafhanklike instelling se groot Achilleshiel is die geld, want hulle kan nie self die geld kry nie. Hulle moet gegee word deur die in essensie die regering, die politici, deur die nasionale vergadering. So daar is altyd 'n moontlikheid dat hulle, en hulle gaan altyd natuurlik kla dat nie genoeg geld nie, maar dan kom 'n tyd wat dit werklik 'n probleem is. Die tweede probleem is dat daar nou hierdie nuwe direktoraat binne in die vervolgingsgesag is, wat veronderstel is om spesifiek op staatskaping en korrupsie te fokus, en hulle kan self ondersoek, hulle hoef nie vir die valke te wag nie, en hulle kla van die begin af dat hulle nie ordentlik befonds is nie, en dat hulle sukkel om genoeg kundigheid in te koop, want hulle het nie die geld nie, en as daar nou nog 'n verdere insny van hulle begroting gaan wees, gaan dit daai instelling spesifiek baie sterk raak. Of dit nou die geval gaan wees, weet ons nie, want ons weet nie presies hoe daai
hoe die geld verdeeld gaan word en hoeveel van die snijding van die geld. Je weet wat ik bedoel. Pierre, ik wil daarover vir jou vragen. So die skerpioene is destijds van kant gemaakt, hoeka, terwijl die eintlik hoogst gerespekteerde Galema Motlanthe waargeneem het as president. Wat het lesse moet ons leer oor die feit dat die parlement gestem het om die skerpioene heeltemal van kant te maak as een specialist eenheid naast die NVG? Want toch sekerlik spook die herinnering, spook sekerlik by advokaat Shamila Batoy. Ja, so beide, daar was natuurlijk ook Woosie Piccoli wat van ontslag geraak is. Ja, so die groot probleem is dat die wetgeving op die oomblik maak dit eindelijk baie makkelijk vir die hoof van die vervolgingsgesag om van ontslag geraak te word. Want dan moet een of ander onderzoek wees, maar die onderzoek hoef nie onafhankelijk te wees nie. As die president vir Pravin Gordhan of vir Ysmagashule wil aanstel om die onderzoek te doen, is dit heeltemal in die haak. En jy het net 50% stem nodig in die nationale vergadering, dan word jy uitgestem. Ek vermoed die bepaling is ongrondwetlik, want dit gee nie genoeg onafhankelijkheid aan die vervolgingsgesag nie, maar dit het nog nie voor die hoewe gedien. Pierre, so reken jy dat daar ook versoeke is vir 'n nationale directeur van openbare vervolgings wat dalk soos rechters aangestel word vir die rest van hulle lewe, omdat selfs die ANC het immers onlangs gesê wat hulle soek, is 'n eenheid wat niet is, wat op sy eie staan, wat onafhankelijk is en wat permanent is om korrupsie te beveg. Is die permanente aanstelling soos die rechters deel wees van 'n goeie, beter plan? Ja, toe die grondwet geonderhandel is, was daar een voorstel dat die vervolgingsgesag, die hoof van die vervolgingsgesag, ook deur die regterlike dienskommissie aangestel moet word. Dit is verwerp op daai stadium. Een of ander proses van aanstelling wat seker maak dat die president nie alleen die reg het om aanstellings te maak nie, en ook wat seker maak dat dit moeiliker is om die hoof van die vervolgingsgesag van haar ambt te onthef, iets soos wat byvoorbeeld van toepassing is wel op die openbare beskermer en so aan, dit sou ver gaan om die moontlike druk op die hoof van die vervolgingsgesag en die vervolgingsgesag te versag, sodat daar nie 'n vrees is dat as die vervolgingsgesag te ver gaan, dat hulle dan in die, of ten minste die hoof in die moeilikheid gaan wees. Baie dankie, Pierre. Die program gaan voort net na die advertensies.